die program so ver van Oktober maand af tot nou toe het 'n goeie fondasie vir ons almal gelê waarop ons nog besig is om te bou. Soos baie van ons leierskap eienskappe het baie verbeter en is sterk. So ons is die toekoms van hierdie dorp. En om ons as in die toekomstig om toekomstig ons as leiers van hierdie dorp, so kan ons die jonger mense wat nog op skool is van laerskool of sekondêr, so kan ons vir hulle inspireer om ook goeie leiers as die dorp en gemeenskap te wees. Van ons skills is verbeter. Ons het geweet ons kan dit doen, maar dit het nou net geblossom. En ja, ons het baie, baie geleer. En dit kan vir ons ook uitvat in die wêreld om beter te kan doen vir ons gemeenskap en buite ons gemeenskap. En sodoende het ons dagboekinskrywing ook verbeter. So jy het meer tyd vir jouself en jou persoonlike eienskappe ontwikkel op weer. En dit groei ook en as mens groei elke dag, want daar is baie uitdagings en self wil ons dit die beste hê. Toe ons begin het, ek is een baie stil meisie. Ek praat hier graag met die, maar met om dier hulle, saam met hulle te werk, het ek baie geleer om te praat en meer confident te wees. En ons moet naar huis, is gebouw, iedere ding ek kan nie, want ek het die, ek is kreatief, maar ek het hom gemanage om my huis te bou en die kartering. Ek het die aardrijkskunde gehad, maar ek het ook hom geleer van die kartering en dinge. Ja, ek was ook een baie stil meisie, ek praat nie voor mense graag, maar dat het uitgebring en om een nut vir jou gemeenskap te wees. Die leer jy hoe om vir jou gemeenskap te wees, hoe om recycling. Ek mag nou voorbeeld om te sê, maar gooi dit in die recycling sak, gooi dit daarin, dit gaan vervul is, dit gaan recycling. Dat baie van ons leierskap, eienskap het baie ontwikkel. En een van die redes, hoe kom ek ook by die program aangeleid, is dat dit is nie die voordeel vir jouself, maar op die ou einde is ook een voordeel vir die gemeenskap. Elke gemeenskap ervaar sy, het probleme en hopelijk kan ons jong mense dit een bietjie beter maak van dier ons vaardigheid en skill wat ons opdeel, kan ons vir jong, ander mense, buitenkant jong mense, kan ons ook vir hulle aanpas en so kan hulle ook een beter lewe aanpas of toepas. Ja. Om terug te kyk na 'n paar maande van Oktober af, om te weet ek het deelname gehad aan hierdie currency wat werk, wat die ekonomiese, hoe dit ontwikkel in ons plaaslike gemeenskap. Ek sien uit vir die eindresultaat en dat ek as mens deelname gehad het in die ontwikkelinge van, dat het van niks iets is sien. Daai is waarna ek uitsien. Toe ons begin het, het ons maar net ons dorp gesien, soos ons mee groot geraak het. Nou met die program van Oktober maand af tot nou toe het ons die dorp gekyk met nuwe oë. Dit is goed as wat ons meer sien as wat ons voorheen gesien het. Die movie making, ons het na die movie making movies gemaak en ons het so 'n klein vakansie gehad van 2 weke. En soos ons movies kyk of TV kyk, dit bly dit, dit alles is in jou mind en jy kan nie vergeet wat jy geleer het. Dit is so switch af en toe ons nou terugkom van vakansie af, het ons begin 'n movie skiet en ons het net hy. Dit is alles in jou mind en James Bond en ons het en ons het baie geniet en ons het ons movies gemaak en ons kan nie glo dat ons so baie movies gemaak het want ons het baie baie karakters het verskil te leer gestel, maar dit is ons afgesluit. Ons het net na 'n volgende karakter toe gegaan en ons het gaan kyk waar ons dinge kan doen en die karakters het gesê die tyd en daai kom terug en dat ons het gegaan om die movies te skiet en ons het sukses probeer maak daarvan.